Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie dankie dat jy by ons ingeskakel het. So interessante ene, so in die begin van die week, in die Nuwe Testament word daar 88 keer na Jesus as die Seun van die Mens verwys. Die eerste betekenis van die Seun van die Mens is so profeties deur Daniel in Daniel 7, jy kan het gerus gaan lees. Hy praat van sy heerskappy, sy ewige heerskappy. En dit sal nie tot niet gaan nie. Sy koningskap sal nie ophou nie. Die beskrywing Seun van die Mens dui op 'n titel as Messias. Jesus is die een aan wie die heerskappy, die eer en die koningskap gegee is. En toe Jesus hierdie frase gebruik het, het hy die profesie oor die Seun van die Mens aan homself toegewys. Die frase Seun van die Mens dui aan dat Jesus die Messias is, die Seun van God. En ek wil graag dit vir jou lees, Johannes 12 vanaf vers 34. Kom ons lees saam. Die skare het reageer. Ons het volgens die wet gehoor dat die Messias vir altyd gaan bly. Hoe sê u dan nou dat die Seun van die Mens verhoog moet word? Buitendien, wie is hierdie Seun van die Mens? Die Seun van die Mens wat verhoog moet word, en hier is allerhande vrae, en is dit nie interessant hoe mense vandag nog die vrae sou wou vra of Jesus en die Messias in 'n sekere boksie wou plaas en sê, maar dis hoe sy moet lyk. Dis hoe ek hom ken. Wat is jou vraag vandag rondom die Messias en wie hy vir jou is en wat hy vir jou in jou lewe beteken? As jy pal met 'n leegheid in jou binneste sit wat jy op een of ander manier nie kan volkry nie, moet jy weet dat jy op die verkeerde plekke soek. Daar is net een wat jou verlange verstaan en die leemte in jou kan volmaak. Hy wil hê jy moet gelukkig wees, maar jy moet weet dat jy van hom afhanklik is daarvoor. En daarom is dit so belangrik oor wie hy vir jou is. Dit sal vir jou maklik wees om geluk by die Here te vind, want hy sal, hy kan jou nie teleurstel. Hy kan oral wees op dieselfde tyd, hy sien, hy hoor, hy weet alles, hy ken jou hart. Mag jy vandag die Messias, die Seun van die Mens, net weer opnuut in jou hart en in jou lewe ontdek. Ek wil graag saam met jou bid. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U deur die woord en deur ons lewe net weer kom bevestig. U is die Messias. U is die Seun van die Mens. U is die Seun van God en U woon in en deur ons en U lei ons na groenwyvelde. Baie dankie Vader in Jesus naam. Ontdek net weer vandag Jesus Christus opnuut as Seun van die Mens, Seun van God in jou lewe. Mooi dag vir die verder.